Hallo almal. Ons begin vandag se video-opname 'n bietjie uit 'n ander hoek uit. Julle gaan sien wanneer ons begin praat dat ons amper weer winterklere aan het, maar dit is hoe dit vir die afgelope paar dae hier bly met die mis wat so inkom, baie goed gereën. Hallo almal. Altyd so mooi as die mis so in die vallei opstoot en teen die hang. Ons wou graag dit sommer net met julle gedeel het. Nou net ons plekkie kry. Na aanleiding van verlede week se gesprek oor Moses, opdrag wat hy daar gekry het om na Egipte toe terug te gaan, het ons hierdie week gesels oor hoe dit inspeel op iets waarvan ons tevore gepraat het. En vertel waarvan het ons tevore gepraat. Ja, ek sê vir George, dit is altyd interessant as mens in die Bybel die van die bekende verhale lees en ook in terme van mense eie lewe. Omdat jy vrees dat God van ons iets moeiliks gaan vra. Iets wat ons eintlik nie wil doen nie. Iets wat totaal en al teen ons grein gaan en wat ons ek onthou as 'n tiener was my grootste vrees is dat God gaan my vra om in China of elders te gaan sendingwerk doen. Dit was regtig vir my 'n vrees. Ek het gevoel ek wil dit nie doen nie en as God dit van my vra, ek meen hy het vir Moses en vir Jeremia en vir 'n klomp van die groot persone in die Bybel verskriklike moeilike opdragte gegee wat hulle moes uitvoer en hulle het omtrent almal nie gehou van die idee nie. So dit het altyd vir my of dit het vir baie lank vir my gevoel hoe bring ons dit by mekaar? Hoe bring ons daar waar ons voel ons word in 'n rigting gestuur? Soos Moses wat met allerlei verskonings gekom het en regtig dink ek dit was heel geldige goed. Ek meen hy hakkel, hy is heel moontlik baie bang. Hy het gevlug uit Egipte uit want hy het iemand doodgemaak. So hoe bring ons dit by mekaar? Want die ding waarby ons aanhaak, ons het by 'n vorige geleentheid gesê en ons staan steeds daarby en dit is vir ons 'n baie belangrike beginsel. God werk deur die dinge waarvoor ons lief is. Skies as hy nou hier bietjie gaan bewe. Molly is besig om haar rug teen die driepoot te krap. God werk deur die dinge waarvoor ons lief is. Ons moet agterkom wat is ons dialek? Wat is die dinge wat tot ons spreek? Ons moet daardie draad volg. Ons moet daardie leidraad volg. Omdat ons dan by die plekke uitkom waar God regtig met ons se pad stap. Maar nou lees ons Moses en wanneer 'n mens Moses die oggend wanneer hy met die skape uitstap sou vra Moses, wat is jou liefde? Dan glo ek nie Moses gaan sê 'n besoek aan Egipte nie. Ja, of om die volk uit Egipte uit te gaan lei om hierdie groot leier te word vir 'n ganse volk. Ja. Dit was nie op sy agenda nie. Dit is nie iets wat eers regtig in sy gedagte opgekom het. Wel, sover ons weet. Ja. Sover ons weet. Want nou dink 'n mens daaraan dat hy nou groot geword het soos hy groot geword het, maar nog steeds altyd geweet het dat hy 'n Israeliet is en dat hy nou op die ou einde
Is het een of twee Egyptenaren doodgemaakt? Een. Een. Ik denk dat hij moet die man als moordenaar zijn record nou niet uitbreiden. Hij is niet een reeksmoordenaar. Ja, so in alle woorde, hij heeft zo'n sterk gevoel oor sy mense, dat hij iemand doodgemaakt het, wat hulle te nagekom het, en toe vlug hy. In alle woorde, in sy wese, wat mens voel, of denk ek kan mens aanneem, dat daar by hom een baie groot empathie vir sy, en een gevoel van samenhorigheid met sy volk, wat in hierdie verskriklike omstandighede, so in hom mag dat ook, hierdie brandende begeerte gewees het, dat iets niet kan gebeuren om sy volk uit daai slawernij, so dit mag in hom geleef het. Dit mag in hom geleef het. Ek dink dit nie, hy het homself as die oplossing gesien vir daai brandende begeerte in sy binneste. Eindelijk is daai brandende braambos was dalk sy innerlijke begeerte. Dit kan wees. Sy diep droom, sy diep versigting vir sy volk. Dink nie, hy het daar rondgeloop in die woestyn en nie aan sy familie en sy volk gedink in Egypte. Ja, so, wanneer ons praat, en soos ons sê, dit bly vir ons een realiteit, en ons kanselleer dit nie uit dat ons sê, ons moet agterkom waarvoor ons lief is, omdat dit die kanaal is waardeur God met ons praat nie. Dit kanselleer ons glad nie uit nie. Maar dit wil nie sê dat die uitkom by daar die liefde van ons, ons diep hartsbegeertes, dit wat ons motiveer, noodwendig 'n maklike pad is nie. Nee, en ek dink ook, die groot probleem is dat ons nie altyd in voeling met daai diep ware kern van onszelf is nie, dat ons selfs nie in voeling altyd is met daai regtige besondere talent wat ons het, of vermoëns. Daar is soveel goed wat ons in ons lewe begin keer om daai ware self te ontdek, en ek dink dis waar hierdie hele ding van die enneagram en alles inkom, alles haak weer eens van alles, is om werklik te weet waartoe jy in staat is, moet jy by baie diep selfkennis uitkom. En dikwels word ons gerek om by daai selfkennis uit te kom, word ons in situasies geplaas waar wanneer ons regtig getrou bly aan die dinge wat vir ons belangrik is, die dinge wat tot ons diepste wese spreek, dan bring dit ons ook by selfkennis uit. Dis regtig nie altyd 'n maklike pad nie. Ek het by geleentheid gehoor waar iemand sê, hierdie pad om 'n mens se diepste binneste te leer ken, hierdie binnereis, is in baie opsigte so moeilik dat 'n mens liewer sal kerk toe gaan. En nou dink 'n mens nou maar, wat bedoel, dikwels wanneer ons uit gewoonte kerk toe gaan, kerkdienste bywoon, ons sê, joh, ek is 'n getroue kerkganger, maar dit wil nie noodwendig sê dat ek met 'n diep proses besig is nie. Ek het die boksie getik en ek sê wel, ek gaan kerk toe. Maar dit beteken nie dat ek noodwendig met hierdie diep binnereis besig is nie. Partykeer hou dit ons juis op 'n afstand. Ja, en ek dink baie keer is ons in 'n gemaksone van 'n ding wat vir ons veilig voel, wat ons nie noodwendig daar vat waar ons volle potensiaal tot uiting kan kom nie, en juist weer, hoe met mense eindelijk maar gereg word om daar te kom. Ja. Denk jy mense kon sê, dat God, wanneer hy iets so bring, soos met Moses, dat dit nooit totaal verwyder kan wees, van wat in ons diepste wese leef nie. Dat dit nooit so teenstrydig sal wees, met waartoe jy in staat is,
wat God gegeven in jou is. Dat je dit mag beklein omdat je onzeker voelt, omdat je voelt jij is niet toegerust, nie, omdat je voelt dis nie die rechte tijd niet, omdat al die dingen wat ons kan gebruiken als verskonings. Maar dat in ten diepste dit iets sal wees wat op jou diepste ware self gaan inspeel. God neem dit in ag. Ek dink so. Ek dink dit is inderdaad die geval. As ons aansluit by wat Calvin gesê het en wat Augustinus gesê het en wat ons aanhoudend ook na toe terugkeer, die reis na binne en na ons diepste self toe is ook die reis na God toe. En die reis na God toe is die reis na ons diepste self toe. Dit is hierdie baie intieme verhouding tussen hierdie twee bewegings. Hulle kan nie los van mekaar wees nie. So wanneer ons werklik met God te maak het, wanneer ons hierdie uitnodiging, hierdie opdracht kry om dit te doen, dan wil ek sê, ons kan sê dit is God, maar wanneer daar die verhouding so intiem is, wil ek sê, dan dit is een aanraking met ons diepste wese. Dit mag iets wees wat ons ignoreer, omdat, soos Matilda sê, ons is gemakkelijk, is een gemakzone, omdat ons bang is, omdat ons voel, ons is nie toegerus daarvoor nie, ons is nie, al daardie dinge kan voorbehoude wees wat ons voorhou om dit nie te doen. Maar dit wil nie wegvat dat dit iets is wat in ons diepste wese leef nie. En as jy, ek dink dan net aan Moses en aan sy hele story, hy was so precies gepositioneer om te kan doen wat hy gedoen het. Ja. Moes doen. Want hy het die farao, hy het die Egyptiese kultuur, die ek wil amper sê die paleispraktyk, die administrasie, die hoe gaan praat jy met die farao, die taal, hy het alles gehad. Sy lewe het om hiervoor voorbereid. Mens kan sê God het om hiervoor voorbereid. So, en miskien as mens na die ander stories gaan kyk ook waar jy die selfde ding sien, is dit nie van een ding wat net uit die lug uitval nie. Jy kan amper na iemand se story kyk en jy kan sien, baie keer eers as jy terugkyk, kan jy sien hoe daai persoon precies reg was, precies gepositioneer was, hoe daai dinge so by mekaar gebring het, baie keer op so ongelooflike manier. En dat God ons dikwels, ek dink, God wil ons help om geïntegreerd te wees. Dis 'n belangrike aspek ook van die hele geloofsreis en die kontemplatiewe, dit gaan oor integrasie. Dit gaan oor integrasie van ons totale mens wees, ons lyf, dat ons bewus is van ons lyf, ons kop, wat ons dink, ons diepste emosies, ons diepste wese, dat al hierdie dinge geïntegreer is, dat ons geïntegreer is met die leefwêreld waarin ons is. Met ander woorde, dit is 'n totale pakket. En dit is byna asof God sê, jy weet, jy kan dinge onder die mat vee, en jy kan dinge ignoreer, en jy kan 'n blinde oog keer, maar dit beteken nie, jy is geïntegreer nie. Ek wil jou help om heel te wees. Is so mooi wanneer Jesus, wanneer ons lees, en Jesus het gekom so dat ons lewe en dit in oorvloed kan hê. Dis wat God wil doen. Hy wil, dit kom neer op hierdie integrasie wat moet plaasvind. En God doen nie halve werk met dit nie. Dit is nie asof hy sê, ja wel, kom ons. Wanneer daar die integrasie plaasvind, mag dit wees dat God ons
terugvat na 'n plek wat ons dink ons agtergelaat het. Dat ons kan dink, kyk, vir Egipte, daar het nie goeie dinge in Egipte gebeur nie. Vir Egipte het ek agtergelaat. Dis iets van my verlede, maar in 'n groot mate, om dit nou so te stel, daar was unfinished business in Egipte. En die Here met hierdie pad waarmee hy met ons besig is, vat ons terug na die plekke toe waarin ons moet aandag gee, waar hierdie integrasie moet plaasvind. En Moses het gevestig geraak, hy het 'n gesin gehad, hy het 'n besigheid gehad. Hy was saam in 'n besigheid met sy skoonpa, om skape met skape te boer, dit was hulle bedryf. So Moses het 'n familie en 'n besigheid gehad, hy het 'n nuwe lewe gevestig, maar God vat hom terug na Egipte toe. En hy keer en hy het allerhande besware, maar wanneer hy regtig stil word, want ek dink dit is amper 'n subteks wat ons die heeltyd moet raak hoor. Op die ou einde besluit Moses om dit te doen. En hy staan lank genoeg stil om die boodskap te hoor by die bos. Ja. En ek dink die ding wat ons baie keer voel, en ek dink nou weer aan my 13-jarige self, die vrees om gestuur te word China toe om te gaan sendingwerk doen, is 'n gevoel van jy gaan en jy is op jou eie. Jy weet, jy moet nou hierdie wille wêreld ander. En natuurlik op daai stadium is jy baie jonk, en maar nou weet 'n mens ook in terme van die pad wat jy geloop het en die marching orders wat jy gekry het en dan gevolg het, dat dit so moeilik kan wees, maar dat jy dit nie alleen doen. Ja. Dit is 'n baie sterk gevoel van 'n onderbou, van jy word gedra in hierdie ding wat van jou gevra word. Ja. Ja. En ek dink dit is iets wat 'n mens wat wonderlik is, as jy kan terugkyk op jou pad en jy kan sê, maar God was daar. Ja. So ek moet nou 'n nuwe moeilike ding aanpak, maar ek weet God was daar en God sal daar wees. So en nie net God nie, maar ook Aaron. Ja, en die struktuur, die ondersteuning wat jy gaan nodig hê, dit wat moet gebeur te laat gebeur. Ja. Dit hang nie net van jou af nie. Ja. Want dit sluit ook aan by die hele kwessie, en ek kan nie onthou of ons al daaroor gepraat het nie, ons sal 'n database moet begin opstel om te sien wat se onderwerpe, maar ons moet ook versigtig wees, hier is 'n hele binneproses aan die gang, maar dis opvallend wanneer ons na Moses se reaksie kyk, ons moet, wat ons ook na ons eie reaksie dikwels toe terugbring, ons moet versigtig wees wanneer ons dink ons is die enigste oplossing. Moses is hierdie groot katalisator. En sonder Moses kon dit nie gebeur nie, maar Moses het dit nie alleen gedoen nie. Nee. Want die Here sê, kyk, ek is met jou. Dis daardie groot onderbou. Moses, hierdie ding waarmee jy besig is, pas in 'n groter prentjie in, waarvan jy deel is. Dis wat die Here sê, ek is met jou. Moses, jy's deel van hierdie groter prentjie. Jog, Here, maar dit is bietjie baie alleen. Moses, weet jy, ek het al klaar daarvoor voorsiening gemaak. Met ander woorde, voordat die Here met Moses gepraat het, het hy al met Aaron gepraat. Ja. So, want Aaron is al op pad. Ja. Hy het al die boodskap voor Moses gekry. So, dit is hierdie wisselwerking van dinge. Ons moet versigtig wees om onsself ook as die enigste oplossing te sien. Ja. Wanneer ons dit doen, dan moet daar gevaar ligte flikker. Ons moet aanhoudend 'n oog oop hou vir ons ondersteuningsnetwerke. So, hier's 'n paar beginsels wat uitkom. Moenie jou liefdes
afskaal nie. Partykeer om daar die liefdes te ontdek, is makkelijk. Maar moet nie terugdeins wanneer dit een moeilike pad is om by jou diepste hart en liefdes uit te kom nie. Want dit kan een proces behels. Moet nie terugdeins van die moeilike proces nie. En in daardie proces wil een mens ook sê, praat met mense. Ga na een geestelike begeleier toe. Iets is bezig om in jou te roer. Iets is bezig om, of dit gebeur nou al verlang, en jy is die kant toe, en jy is na die kant toe, maar het gaan nie weg nie. Gesels met iemand. Hier is dalk 'n proses in jou aan die gang. En kyk na jou ondersteuningsnetwerke. Maak daarvan gebruik. In die proces mag dit dalk wees dat een van die groot lesse wat ons leer is om hulp te aanvaar. Uit te kyk vir Aaron. Ja. Ja. Tevrede? Ja. Ja. Julle, weer eens baie lekker om te gesels. Ons gesels volgende week weer. In die tussentyd laat het baie goed gaan met julle, hoor. Mooi week. Tot ziens.